baie spesiale dag en ons gaan aan met ons, ek wil nie sê dis 'n reeks nie, maar vir die verlede Sondag en hierdie Sondag praat ons oor vrouens uit die Bybel uit. Nou verlede Sondag het ons gepraat oor Abigail en wat ons van haar lewe kan leer en vandag gaan ons na 'n ander spesiale, fenominale vrou in die Bybel kyk. En haar naam is Hanna. Nou ek wil jou vra as jy 'n Bybel het, blaai asseblief saam met my na 1 Samuel 1. Nou, dis 'n langerige gedeelte, maar ons het dit nou nie op die bord nie. Ek het net dele van hierdie skrifgedeelte op die bord, maar is eintlik 'n storie wat ek net graag met jou wil lees sodat jy kan verstaan wie is Hanna, waar kom sy vandaan, wat is haar situasie en hoe het die Here in haar lewe betrokke geraak om haar so 'n fenominale vrou te maak. En nou is vir ons vandag 'n spesiale les wat ek en jy kan leer uit Hanna se lewe uit. 1 Samuel, ek gaan vir julle lees uit die boodskapvertaling uit, want dit vertel net die storie baie makliker en mooier. Maar ek sal vir jou die skrifverse sê, sodat jy op jou Bybel kan, of in jou Bybel kan saamvolg. 1 Samuel 1, vers 1. Daar was een keer 'n man met die naam Elkana. Hy het in Rematayim, in die Efraimsberge gebly. Sy pa se naam was Jerogam, sy oupa was Elihi en sy oupa grootjie was Tohu. Nee, sies tog, nee. Ons gaan vandag na oupa Tohu toe. Hulle was van Sif se familie wat van Efrata afgekom het. Vers 2. Elkana het 2 vroue gehad. Die Here was vir hom genadig. Hy het 2 vroue gehad, die een met wie hy eerste getroud is, se naam was Hanna, die ander vrou se naam was Penina. Penina het kinders gehad, maar Hanna nie. Vers 3, Elkana het gereeld 1 keer 'n jaar met sy vroue en kinders na die tempel van Silo gegaan om voor die magtige Here te kniel en vir hom te offer. Eli en sy 2 seuns, Hofni en Pinias, was die Here se priesters in Silo. Vers 4. Elke keer as Elkana 'n dier geoffer het, het hy dele van die gaarvleis vir Penina en al haar seuns en dogters gegee. Maar Hanna het hy 'n spesiale deel gegee, want hy was vir haar die liefste. Al het die Here nie vir haar kinders gegee nie. Vers 6. Dan het Penina, wat nie van Hanna gehou het nie, haar gespot oor die Here nie vir haar kinders gegee het nie. Die gespot het Hanna verskriklik ontstel. Vers 7. Want dit het elke jaar gebeur wanneer sy na die tempel van die Here toe gegaan het. Penina het haar so gespot dat sy op 'n dag begin huil het en nie wou eet nie. Vers 8. Elkana sê toe vir haar: "Hoekom huil jy en hoekom eet jy nie? Waaroor is jy so omgekrap? Is ek nie vir jou beter as 10 kinders nie?" Vers 9. Die priester Eli het gewoonlik op 'n stoel gesit by die deurkusyn van die tempel. Toe die familie klaar geëet en gedrink het Hanna opgestaan. Vers 10. Sy was sielsongelukkig. Sy het tot die Here gebid en terwyl sy vreeslik huil, het sy 'n belofte gemaak. Sy het gesê: "Magtige Here, ek is u nederige diensmeisie. As u regtig my moeilike omstandighede raak sien en my sal onthou en my nie vergeet nie en vir my 'n seunskind gee, sal ek hom vir sy lewe lank aan u Here teruggee." Kyk hierdie belofte wat sy maak. Sy hare sal nooit geskeer word nie. Vers 12. Terwyl sy so aanhoudend voor die altaar bid, het Eli haar mond dopgehou. Omdat Hanna haar hart vir die Here gepraat het en haar lippe geroer het sonder dat haar stem gehoor kon word, het Eli gedink sy is dronk. Net, dis amper soos hierdie add-on van al die negatiewe goed wat nou al met haar gebeur het. Sy sit daar ween voor die Here. En omdat die man, die priester, net haar mond sien beweeg, dink hy nog sy is dronk ook. Hy sê toe vir haar: "Wanneer gaan jy ophou met jou gedrink? Los die drank." Is dit nie snaaks nie? Vers 15. "U maak 'n fout, meneer," antwoord Hanna. "Ek het nie wyn of enige sterk drank gedrink nie. Ek is 'n baie ongelukkige vrou en ek het maar net my hart voor die Here uitgepraat. Moet asseblief nie dink dat ek 'n nederige mens sommer 'n niks werd vrou is nie. Dit is omdat ek bekommerd en ontsteld is dat ek so lank gebid het.
Hoor julle ook mooi, dis nie 'n skietgebed nie, dit was 'n lang gebed. Eli sê toe vir haar, mag dit met jou goed gaan en mag die God van Israel vir jou gee wat jy hom gevra het. Nederig het Hanna hom geantwoord, dankie dat u vir my goed is. Sy het na haar mense toe teruggegaan en geëet. Sy het nie meer so ongelukkig gelyk nie. Vroeg die volgende môre het Elkana en sy familie in die tempel voor die Here op hul knieë gegaan en daarna teruggegaan Rama, na hulle huis in Rama. Elkana het by Hanna geslaap en die Here het vir haar en die Here het aan haar gedink, vers 20. Binne 3 maande het Hanna 'n baba verwag. Toe die seentjie gebore is, het sy hom Samuel genoem. Want ek het die Here gevra om hom vir my te gee, het sy gesê. Samuel word aan die Here teruggegee. Vers 21. Toe Elkana die volgende jaar met sy familie Silo toe gaan om die jaar se offer vir die Here te bring en om vir die gelofte wat hy afgelê het na te kom, het Hanna nie saamgegaan. Sy het vir haar man gesê, wanneer die kind nie meer aan my drink nie, sal ek hom vat en hom vir die Here gaan gee, dan sal hy vir altyd daar bly. Kan jy net dink hoe moeilik was dit vir hierdie vrou? Sy bid so lank vir 'n kind, sy kry die kind. En toe die kind net van borsvoet afkom, toe is haar belofte dat sy hom sal teruggee. Elkana het vir haar gesê, maak soos jy goed dink, vers 23, en mag die Here jou help. Hanna het by die huis gebly en vir haar kind versorg, sodat totdat hy nie meer aan haar gedrink het nie, vers 24. Net nadat sy die kind gespeen het, het hy toe hy nog baie klein was, het Hanna hom saamgevat na die tempel van die Here in Silo. Hulle het ook 'n 3 jaar oue bulkalf omtrent 20 kg meel en groot kruik vol wyn saamgevat. Vers 25, nadat hulle die bulkalf geslag het, het hulle die kind na Eli toe gevat. En sy sê vir hom, vers 26, verskoon my meneer, so waar as wat u leef, ek is die vrou wat hier by u tot die Here gestaan en bid het. Dit is vir hierdie kind wat ek gebid het. En die Here het vir my gegee wat ek vir hom gevra het. Nou gee ek hom terug aan die Here, solank hy lewe en hy die Here se is. Samuel het toe by die altaar op sy knieë gaan staan. Net die volgende hoofstuk, Hanna het gebid en gesê, ek is opgewonde oor wat u, Here, gedoen het. Here het my sterk gemaak. Ek lag as ek aan my vyande dink. Ek is so bly dat u my gehelp het. Daar is geen God soos u nie. Ja, daar is geen God buiten u nie. Daar is nie nog 'n rots soos God nie. Mense moet ophou met hulle grootpratery, met hulle astrante woorde. Die Here weet alles en hy kyk wat die mense doen. Vers 4, die boë van die sterk mense is gebreek, maar die swak mense wat wou val is nou sterk. Die mense wat baie kos gehad het, moet nou werk vir 'n bietjie kos. Die wat honger was, is heeltemal versadig. Die vrou wat nie kon kinders kry nie, het nou 7 kinders. Met die een wat baie kinders gehad het, gaan dit sleg. Vers 6, die Here maak dood en die Here maak lewendig. Hy laat mense afgaan in die graf en hy laat mense daaruit opstaan. Die Here maak arm en hy maak ryk. Hy verneder en hy verhoog. Vers 8, hy laat onbelangrike mense uit die stof opstaan. Hy tel die armes van die ashoop af. Hy laat hulle by belangrike mense sit. Hy gee vir hulle 'n spesiale plek. Dit is seker die pilare van die aarde is die Here se. Hy maak die aarde daarop. Hy help die wat hom getrou is, dat hulle nie val nie, maar die slegte mense wat lewe eindig in die donker. 'n Mens word nie met jou eie krag 'n held nie. Is dit nie mooi woorde nie? Jy word nie met jou eie krag 'n held nie. Hy gaan verder en sê, die Here staan die wat hom teëgaan stikken. In die hemel dreun die stem van die hoë God. Die Here is regter oor die wêreld en hy gee mag aan die koning wat kies. Hy maak sy gesalfde sterk. Elkana het teruggegaan na sy huis in Rama, maar die seentjie Samuel het agtergebly en onder toesig van Eli in die tempel gehelp. Is hierdie storie nie een van daai stories wat hy pluk so 'n bietjie aan jou hart? En hy laat vir jou vir 'n oomblik, net vir 'n oomblik, bietjie anders te dink aan wat jou definisie is van 'n mamma.
en wat 'n mamma bereid is om te doen vir haar kind. En nou ek wat nou nog nie 'n pa is nie, en dis hoekom Janine ook nie voor die diens so baie by julle was nie. Ek het gesê sy moet daar agter sit, want almal sê vir haar, gelukkige Moedersdag, en ek is nog nie geestelik gereed vir dit nie. So, as daar is, dan is dit, ek weet nie, windbestuiving, ek weet nie, maar, ek weet nie, ek spot, maar die ding is net, nee, dat as mens hierdie storie lees, is daar iets wat in jou hart wakker raak oor mamma, en ewe skielik sien jy hierdie vrou voor jou, en jy kan vir 'n splitsekonde net dink, hoe moes dit vir haar gevoel het? 'n Vrou wat nie kon kinders kry nie, om wel 'n kind te kry, om skaars by haar te hê, en dan terug te gee, en om amper nooit weer te sien. Hoe moet dit voel? Hoe moet dit voel vir haar? Wat het deur haar hart gegaan? Wat het deur haar gedagtes gegaan? En toe ek bietjie met hierdie skrifgedeelte sit, en ek vra die Here, maak net iets in my wakker, wat is dit wat ons moet leer uit haar lewe uit? Die eerste ding is, 'n mamma se pad kruis ook met negatiewe omstandighede. As ons na die Bybelkarakters kyk, en ons kyk na die Bybel, ons kyk na al die different karakters wat daar is, dan is baie van hulle vir ons helde, en ons dink, hulle is so verskillend van ons, want hulle leef in 'n ander era, goed was net makliker by hulle, hulle was so naby aan die Here, en ons dink hulle is so verskillend van ons. As mens hierdie storie lees, kom jy eintlik agter, dat hierdie mense is eintlik maar plain gewone mense, wat ook deur moeilike tye, deur tawwe tye gaan, en dit ook deur geloof moet wen. Dit gebeur nie net nie. Doodgewone mense. En as ons 1 Samuel 1 lees, dan kom ons by Elkana aan, wat hierdie 2 vrouens gehad het. En as jy nou die storie lees, dan sien jy ook maar, Penina het hierdie vreeslike bad attitude gehad teenoor Hanna. En sy het haar so gespot. Kan jy dink, hoe voel dit? Nee, kyk, om 'n man met 2 vrouens te sien, ek honor hom dat hy so sterk is, maar kan jy net dink, hoe was dit vir daai vrouens in daai huis? Kan ek die Engelse woord gebruik? Kan jy dink hoeveel catfights was daar? Kan jy dink, hoeveel keer was borde amper gebreek en gegooi en mense hemel toe gestuur voor hulle tyd? Nee, in daardie huis waar hy trou met Hanna, hy het vir haar die liefste, sê die woord. Maar sy kan nie kinders kry nie. Penina kon kinders kry, en navorsing sê, dit is dalk die rede hoekom hy met haar getrou het, nee, want sy kon kinders kry. Hoe moes dit vir Hanna gevoel het? Elke keer as sy na Penina gekyk het sy gevoel, ek is nie goed genoeg nie? Is dit wat deur haar hart gegaan het? En vandag vier ons Moedersdag. Nee. Maar ek dink as ons bietjie verder gaan, besef ons dat Moedersdag beteken vir baie van ons verskillende goed. En weet jy, as jy in die Bybel gaan kyk, en jy kyk na die vrouens wat nie kon kinders kry nie, dan kom jy eintlik agter, daar was 'n spul van hulle, daar was regtig 'n klomp van hulle, en ons dink aan Sara, Abraham se vrou, ons dink aan Rebekka, Isak se vrou, ons dink aan Rachel, Jakob se vrou, ons dink aan Rut, Boas se vrou, nee, Elisabeth, Johannes die Doper se ma, al daai vrouens kon nie kinders kry nie, maar gaan lees hulle stories, dan kan jy amper die woord matriarg aan hulle koppel. Dat hulle was werklik vrouens wat in die Bybel sterk in geloof was. Daar's iets wat jy kan leer uit elkeen van hulle se lewens uit. En ons vier Moedersdag vandag. En weet julle, terwyl ek so in die week sit en ek werk hier aan, toe dink ek by myself, weet jy, ek wat nou 'n ma het wat nog lewe, en ek wat nou nog 'n ma bygekry het toe ek Janine getrou het, ek is bevoorreg. Maar nie almal se stories lyk so nie. Nie almal sit in die situasie waar ek is nie. Ek dink party wou nie vandag kerk toe kom nie, want jy mis jou ma dalk te veel. Iemand anders sit hier en hulle is afgesit oor iets wat hulle ma gedoen het, en hulle wil niks te doen hê met hulle nie. Dis hoekom hulle nie Moedersdag vier nie.
Iemand anders kan dalk iemand anders se ma kan dalk baie siek wees. En ons weet nie hoe lank sy nog by ons gaan wees nie. Dalk sit hier 'n enkel pa wat sukkel om jou kinders te verduidelik waar mamma is. En jy moet verduidelik wat het gebeur. Hoekom is sy dalk weg of iets gedoen het of nie meer met ons is nie. Dalk is daar iemand wat in so 'n situasie sit. Dalk is hier iemand wat al deur 'n ongelooflike trauma gegaan het om 'n kind te verloor. Dalk is daar 'n mamma wat haar kind verloor het wat vanmôre hier sit. Dalk is daar selfs iemand hier wat nie kan kinders kry nie. Maar tog vier die hele wêreld Moedersdag. Dalk is daar iemand vanmôre hier wat so graag 'n kindjie wil hê, maar nie kan nie. Dalk is daar iemand wat sal doen net om 'n kind te kry. Wat is die punt wat ek wil maak? Is dat ons vier Moedersdag, maar Moedersdag lyk vir ons almal verskillend. En moeders gaan ook deur tawwe tye. Soos nou al hierdie verskillende voorbeelde. Elke ene sit 'n mamma op 'n ander plek wat deur moeilike tye gaan. En ons moet nie vergeet, en ek dink dit is die ding, nê, is as ons in die huis is, terwyl ek in die huis was, ek het nooit gedink my ma gaan deur moeilike tye nie, want sy het baie min vir ons gehuil. Sy was altyd sterk. Sy was altyd okay. As ek vra, mamma, is jy fyn? Ja, ek is. Maar meanwhile, hier binne, is daar 'n hele ander storie. En alhoewel mammas, en ek glo julle is gewire met hierdie ding, dat julle moet sterk wees. Julle moet net. Al gaan dit hoe taf, al gebeur wat, al jaag die kinders wat aan, al is jou man besig om die stupidste besluit te maak, julle moet net sterk staan. Julle word so gewire. Maar kom ons wat in die res van die huis is, vergeet nie dat selfs daai mamma, selfs jou mamma, gaan deur moeilike tye. Die tweede ene is 'n mamma moet bid. Nou as mens na Hanna se lewe kyk, dan kan jy agterkom, hierdie vrou, haar lewe is nie noodwendig 100% lekker nie. Sy leef nie noodwendig in oorvloed en positiwiteit nie, want as hierdie een ding wat haar die heeltyd onderkry. Psalm 119 vers 71 sê, my swaar kry het my geleer om mooi na U te luister. Hoor wat sê hy? My swaar kry het my geleer om mooi na U te luister. Ons probleme moet ons dryf na gebed. Wat is die ding wat Hanna doen? Toe hierdie situasie, haar lewe vir haar te veel raak, wat is die ding wat sy doen? Sy gaan bid. Sy gaan op haar knieë. Sy die woord beskryf het dat sy was so ontsteld, sy het so gehuil sonder ophou. Dat terwyl sy daar sit op haar knieë en bid en sê, Here, help my. Ek kan nie meer nie. Want jy moet ook onthou, in daardie tyd, en ek dink vandag nog, dink vrouens dit so, dat as hulle nie 'n kind kan kry nie, is daar 'n vloek op hulle. Daar's iets wat hulle verkeerd doen. Die Here straf hulle, die lewe straf hulle. En dis wat Hanna gevoel het. Dis hoekom Hanna bereid was om te sê, Here, ek sal homself teruggee. Gee my net die voorreg om 'n kind te wees. Maar 'n mamma moet bid. Wat vir my so powerful is dit was nie hierdie skietgebedjie van, Here, asseblief help my net, dankie, amen. Gaan lees mooi die woord, dan sê hy, sy het lank daar gesit en bid. Sy het lank aan die Here se voete gelê en sê, Here, help my. Ek kort 'n oplossing. Bid ek en jy nog? Mamma, bid jy? Maak jy nog tyd in 'n dag waar jy vir jou man en jou kinders bid? Maak ons nog tyd daarvoor. 'n Mamma moet bid. En dan die derde een is, God voorsien, selfs al vra 'n ma. Nie net as die pa vra nie, net as 'n kind vra nie, selfs al vra die ma. Matteus 7 vers 11 sê, as julle klomp slegte mense net goeie dinge vir julle eie kinders gee, hoeveel te meer sal julle hemelse Vader dit nie kan doen nie. Is dit nie powerful nie? Ek verseker julle, hy sal net die beste dinge vir julle gee. Aan diegene wat hom daarvoor vra. Nou daar's nou iets van hierdie skrifgedeelte wat ek en jy net gou mooi moet verstaan. Dit beteken nie elke keer wat ek en jy bid,
dat ons dit gaan kry nie. Lees mooi die skrif, dan gaan jy hierdie woorde raak stuur. Daar staan, hy sal, nie ek sal nie, nie ons besluit hy sal nie, hy sal. En hy sal, wanneer hy dink, dis die regte ding om te doen. Nie wanneer ek dink nie, nie wanneer ons dink nie, wanneer ons as gesin so voel nie, wanneer hy dink. En dan gaan hy verder, dan is daar 'n woordjie van vir diegene. Wat beteken vir diegene? Beteken dit almal? Nee. Vir diegene met wie dit moet gebeur. En as jy nou dink in Hanna se lewe, dan kom jy agter dat Hanna het 'n behoefte gehad om 'n kind te hê, om 'n kind te kry, en sy kon nie. Maar hoekom het die Here vir haar kind gegee? Want haar kind sou Samuel gewees het. En Samuel sou die volgende koning van Israel aangekondig het. Kan julle agterkom hoekom die Here vir Hanna 'n kind gegee het? Want God se groter plan was Dawid. God het al gedink aan Dawid. Hy het 'n Samuel gekort vir Dawid. Baie keer bid ek en jy, en ons kry nie wat ons wil hê nie. Maar as ons verder aankyk, dan ons sien nie God se plan raak nie. Ons sien nie waarheen hy wil gaan nie. Ons sien nie die Dawid raak nie. Maar tog, sê die Here, dat as hy dit so beplan, as dit in sy wil is, sal hy vir diegene gee, dit wat hulle vra. Hy sal. Nie gaan miskien nie, hy sal. Mits dit pas in sy plan. Die laaste een is, hou jou belofte. Deuteronomium 6 vers 6 tot 7 sê, al die woorde wat ek vir jou vandag leer, moet jy in jou hart bære en altyd daaraan dink. Jy moet ook jou kinders daarvan vertel en jy moet oral daaroor praat, of jy nou by die huis sit, of jy op pad is, of jy 'n bietjie gaan lê, of jy weer opstaan. Jy moet altyd dink oor wat die Here van jou vra. Ons praat oor beloftes. En ek het vanmôre toe ek weer deur my boodskap gaan, sê die Here vir my, weet jy, ons maak aan baie beloftes. Jy trou, jy maak 'n belofte teenoor jou vrou. Jy kry 'n kind en dan seën ons die kind in en jy maak 'n belofte dat jy as ouer jou kind gaan grootmaak in die wil van die Here volgens die woord. Hou ons by daai belofte? Hou ons by die beloftes wat ons baie keer teenoor ons lewensmaats maak? Doen ons dit? Hou ons die beloftes teenoor ons kinders? Ons het verlede week ook daaroor gepraat. En beloftes is 'n vreeslike belangrike ding, want uit beloftes kan ek agterkom, kan ek jou vertrou, kan ek jou glo? Kan ek werklik op jou staat maak? En hier het Hanna, en ek het baie keer gewonder, hoekom hierdie belofte? Van al die beloftes wat sy kon gemaak het, hoekom hierdie een? Hoekom sal sy sê, Here, ek wil graag 'n kind hê, maar sodra ek hom kry, net so rukkie, dan gaan ek hom teruggee. Hoekom dit? Hoekom het sy nie iets anders te beloof nie? Hoekom het sy nie gesê, sy sal vloere skrob vir die res van haar lewe nie? Hoekom het sy gesê, ek sal my kind teruggee? Weet julle, terwyl ek dit so lees, en ek vra al die vrae vir die Here, toe kom daai lied van Koos Du Plessis in my hart, wat sê, wat ek is net genade. Wat ek het, is net geleen. Mamma, jou kind is net vir jou geleen. Dis nie jou besitting nie. Dis God se. En hy het dit vir jou geleen, sodat jy hom of haar of hulle kan grootmaak in die wil van die Here. Jou man is vir jou geleen. Ons besittings, ons werke, ons lewenstyle is net geleen. Mag ons dit besef, as ons weer by ons kinders uitkom, dat jy, my kind, jy's vir my geleen. En ek wil hierdie klein tydjie wat ek saam met jou het, wil ek waardeer, ek wil 'n impak maak, ek wil belê in jou lewe, want jy's net vir my geleen. En hier is Hanna, 'n wonderlike mamma, wat reg was om 'n mamma te wees. Sy het al die eienskappe om 'n goeie mamma te wees. En sy het haar kindjie, ek weet nie eers of dit 2 jaar is nie.
dit kan nie eers wees nie, dit moes maande gewees het. Wat sy hierdie kindjie gehad het, en sy het 'n belofte gemaak. Maar hierdie klein tydjie wat sy teruggegee het, kan jy net sien wat het in haar hart gebeur, in daai klein tydjie, want hoor hoe bid sy, hoor hoe sterk het sy geword in hierdie klein tyd. Hoor wat het die Here in haar hart wakker gemaak, want sy het besef, hierdie kind is vir my geleen. Mag iets van Hana se lewenstyl in ons harte wakker raak vanmôre. Mag mamma, mag jy iets leer uit Hana se lewe uit. Daar's baie ander voorbeelde, maar mag jy leer uit haar lewe uit. En mag ons wat deel is van die huis, wat almal die benefits kry van 'n mamma, mag iets van Hana se lewe vir jou uitstaan. Mag jy in ander oë na die mamma in die huis kyk vanmôre. Kom ons bid saam. Papa Vader, wat 'n ongelooflike voorreg is dit om vanmôre saam met U om die woord te sit. Here, waar ons kyk na 'n fenominale vrou met die naam Hana. Here, waar sy bereid was om enigiets te doen vir 'n seun. Het U haar gebless daardeur. Here, maar uit haar journey uit kan ons soveel goed leer. Is daar soveel goed wat ons deel kan maak van ons lewens. En Here, ek bid waar ons môre gesels het daaroor, mag hierdie goed in ons lewens vaslaan en mag dit deel van ons lewenstyl raak, Here, sodat ons dit nie net hoor nie, maar dat ons dit leef. En Here, dankie dat ons vanmôre 'n spesiale dag het wat ons mammas celebrate. Dankie dat hulle in ons lewens is. Here, maak nie saak waar hulle is nie, maak nie saak wat ons verhouding met hulle is nie, maak nie saak of ons hulle ken of hulle nog leef nie. Die punt bly staan dat ons is hier as gevolg van 'n mamma. En Here, ek weet dat Moedersdag beteken vir almal baie verskillende goed. Maar ek bid vir herstel. Ek bid vir liefde en ek bid vir die herstel van verhoudings as daar dit nodig is. Ek bid vir aanvaarding en ek bid vir innerlike genesing. Here, as dit nodig is. Dankie dat ons vanmôre om U woord kon sit en dankie dat ons vanmôre tyd kon maak om U naam groot te maak. In Jesus se wonderlike naam. Amen.